Goeiemôre almal. Baie welkom by die erediens. Ek moet sê, ek is bly, ek is nie 'n bloubil vanoggend nie. Bloubulle is 'n bietjie hartseer. Hulle het nie opgedaag nie, maar daarom het die Proteas gewen. Die eerste keer wat ons 'n wêreldbeker wen in die cricket, so dit is wonderlik. Maar baie welkom hierso vanoggend, ook die inwoners van Huis Louisa Meiburg wat inskakel, almal wat regstreeks inskakel. Gelukkige Vadersdag ook aan al die paas. Mag dit 'n mooi dag wees vir julle. Die weer hier by ons nou is lieflik. So die dag, dit lyk of dit 'n mooi dag gaan wees terme van die weer. Maar mag dit ook vir jou 'n lekker dag wees en 'n dag van bederf. Ek wil ook sommer aan my pa, as hy kyk, sê gelukkige Vadersdag. Maar hierdie jaar val dit nou 'n bietjie vir my moeilik. Die 15de Junie is nou Vadersdag, maar my ma verjaar en my suster. So veel geluk aan hulle ook, maar dit is nou baie geskenke op een dag. So dis moeilik as dit so is. Maar dis nou iets waaroor mense nou nie beheer het nie. Maar kom ons groet mekaar net, draai na mekaar toe, die om jou, sê vir mekaar goeiemôre. Ons sien mekaar raak, ons is 'n familie in Christus. En die Here het ons uitgenooi en ons het gehoorsaam gereageer, ons is hierso. Ek wil vir die sê wat nou regstreeks kyk, dit is lekker, dit is dalk gemaklik, jy kan deel wees. Maar kom as jy kan kom. Ek verstaan as jy siek is of jy kan nie kom nie, maar dit is beter om in persoon hier te wees. Dit is anders net. So mens moenie in 'n gemaksone beland omdat jy nou op die TV kan kyk nie. En dan kyk jy net daar nie. Kom gerus as jy kan. Die Here nooi ons uit, hy roep ons. Hy versamel ons hier saam en hy is hier teenwoordig. Ons is sy kinders. En ons kom aanbid hom hier saam. Mag elkeen van ons 'n ontmoeting hê met die lewende Here. Vanoggend gaan Riekten die Christuskers aansteek. Kobus gaan vir hom help. Ja, om kan vorentoe kom. Hy moet mooi loop. Asai. Dankie. En dis maar net vir ons herinnering. Jesus leef. Hy is die Here, hy is die koning. Ons is nou in koninkrykstyd. Dis hoekom hierdie groen kleur ook op is. Ons dink aan die koninkryk groei. Die groen is ook 'n kleur van lewe. Jesus is die Here, hy is die koning. Maar hy is ook hier. Ons leef vir hom en ons leef volgens die waardes van die koninkryk. Ons moet God se koninkryk sigbaar maak. Maar ons weet ook die Here is met ons. Ons is nie alleen nie. As ons dink ons is alleen, dan raak ons bang, dan raak ons moedeloos. Maar ons het hoop as ons weet Jesus is met ons. Hy is ons hoop. So ons gaan nou 'n lied sing, Herder Heer na wie ek soek. Ons bly sit, dan sing ons hierdie lied saam. Ons het die Here so nodig, sy stem. Kom ons stel ons net oop ook vir oggend vir die Here en vir die werking van die Heilige Gees. Stay
Ons raak soms moeg, want ons wil altyd ons eie krag uit doen. Ons dink soms alles hang van ons af, en dan vergeet ons die Here is met ons. By hom kry ons vrede, hoop, en die krag wat ons regtig nodig het. So dit is vir ons net belangrik om vandag ook daarvan herinner te word. Waar kry ons werklik ons rus? Ons kry dit by die Here. Ons hoor in Psalm 121, jy kan daai slide ook wys Kobus asseblief, vers 1 tot 2 die volgende. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou die Here loof, ons gaan staan en ons gaan die lied sing, as ek die hemel aanskou. Kom ons loof die Here, kom ons sing hierdie lied saam. Jy moet aangaan Kobus, as hy. Het hom al gesing, maar lyk my ons het hom bietjie vergeet. Jy kan myne bietjie harder sit dalk, Kobus. Ons moet hom maar weer bietjie oefen. Is so 'n mooi lied. Dit sluit so mooi aan by vanoggend se teksgedeelte wat ons gaan lees. Maar ek wil vir ons die woorde lees van die lied. Let op die wonder van God se skepping. Want dis een ding waaroor ons ook bietjie gaan nadink. Vanoggend aan die hand van Psalm 8. Net hoe groot alles is wat die Here gemaak het, hoe wonderlik dit is, hoe klein ons dan nou eintlik is, maar tog is ons baie spesiaal vir die Here. Dit is nou ook hierdie, as ons hierdie hoor, dan moet ons ook ons eie sonde bely teenoor die Here. So ons gaan net 'n paar oomblikke opvat aan die einde en dit doen. Let op die wonder van God se skepping, hoe dit sy grootheid aan ons openbaar. Laat ons die skepping, als wat hier lewe, ook vir ons kinders se kinders bewaar. Kyk hoe die aarde lei deur ons hebsug, hoe ons selfsugtig haar skatte misbruik. Kyk hoe die mensdom alles besoedel, hoe ons die diere en plante bedreig. Kyk na sy skepping met nuwe oë. Laat ons dit sorgsaam benut en waardeer. Wetenskap, kennis gee God as gawes in mense hande om hom mee te eer. God van die heelal, God van die aarde, God van seisoene, van sonskyn en reën. U die herskepper, maak nuut ons denke.
dat ons met wysheid die aarde kan seën. Kom ons raak net stil, ons maak ons oë toe. Ons bely hoe ons ook soms selfsugtig is en hebsig is en nie kyk na die aarde nie. Dat ons besoedel en mors, nie herwin nie, dalk nie omgee nie. En die aarde ly daaronder. Ons hemelse Vader, U is so groot en almagtig, U het alles gemaak. As ons kyk na U skepping en ons sien net dit, dan besef ons net weer, Here, ons is maar klein en nietig. Teenoor U en teenoor hierdie groot skepping is ons eintlik niks. Here, maar U wil hê ons moet na hierdie aarde kyk. Ons moet dit beskerm, ons kan nie net mors en maak soos ons wil nie. Ons bely, Here, dat ons nie altyd goeie rentmeesters is nie. Daar is soveel besoedeling, Here, dis hartseer. Ons bid dat U ons sal help om anders te lewe, soos U wil hê ons moet lewe. Ons weet ons kan na U toe kom en U vergewe ons sondes, U is genadig. Here, maar as ons dit ontvang, daai genade, daai vergifnis, dan moet ons weer toewy om te gaan lewe soos U vra, nie te lewe. En die Heilige Gees help ons om dit te kan doen. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Nou ek wil vra, wanneer laas het jy in die aand na die sterre gekyk? Wanneer laas het jy net tyd gevat en opgekyk na dit? En hoe was dit? Dalk sê ek vir iemand net daar naby jou, wanneer laas het jy dit gedoen? Of wanneer was daar 'n keer wat jy net in verwondering gestaan het oor al die sterre? Dalk wil jy net vir iemand sê daarvan hoe dit was. As jy nou dit gaan wil doen, vandag gaan nou dalk 'n bietjie beter wees, maar as jy nou dit gaan wil doen, gaan jy maar moet warm aantrek. Dis maar koel in die aande. Maar die plek waar ek die sterre al mooi gesien het, is soos daar op die skerm, dis in Sutherland. Daai is nou die groot teleskoop, hulle het so 'n paar van daai teleskope, hulle noem dit SALT. Daar doen hulle nou baie navorsing, maar daar sien mense die sterre baie helder, jy sien ook baie meer, dit is wonderlik, en dan staan mens maar in verwondering net, dan besef mens weer hoe klein jy is, hoe nietig jy eintlik is. Mens sien net die grootheid van God se skepping, en dan dink mens, God het dit alles gemaak, God moet so groot wees, ons kan dit nie eers verstaan nie. Maar daai strook wat mens so sien, word die Melkweg genoem, en dis nou so strooksterre, dis 'n sterrestelsel, maar daar word gesê dat na beraming het die Melkweg tussen 200 en 400 miljard sterre. Nou, tot in die vroeë 1920s het die meeste sterrekundiges geglo, al die sterre is in die Melkweg sterrestelsel. Maar toe het Edwin Hubble, hy het nou navorsing gedoen, en sy navorsing of waarnemings het toe bevind dat die Melkweg is maar net een van baie verskillende sterrestelsels. So as mens nou aan dit ook dink, dan besef mens verder hoe klein is ons nou maar net. Ons is in een van die sterrestelsels en ons is maar net 'n mens. So mense nou 'n sandkorreltjie seker kon vat en sê dit is nou so half ons. Ons is eintlik dalk nog kleiner as dit. Maar ons is baie klein. Nou ek gaan 'n video vir ons nou wys net oor iets besonders. Dit gaan oor miskryers. Hulle het maar baie klein brein. Dit is soos 'n ryskorreltjie omtrent, maar
dis net wonderlik hoe hulle die melkwegstelsel ook gebruik om hulle te oriënteer. Hierdie klein diertjie wat so klein brein het. So die video wys iets daarvan. 'n Muskruier se brein is omtrent so groot soos 'n ryskorrel. Tog gebruik hulle onder meer die son en die melkwegstelsel om hul weg te vind. Professor Marcus Byrne verduidelik hoe dit werk. There are really two ways in which they navigate, and really the first point is that most of them don't actually navigate, they just orientate, because orientate means moving from a fixed point on the planet in a set direction without necessarily knowing where you're going and not having any desire to come back to that fixed point. And that's the way that most dung beetles that we see in the game park move. So what we've got is actually a hierarchy of cues that the beetles use. That the sun is the primary cue, then we think the polarization pattern in the sky is the next cue, and daytime diurnal beetles can use that, nocturnal beetles can use that. And that's a pattern in the sky that you and I can't see, and it's because of the way our eyes are literally built. And then we've also found with the nocturnal beetles is that they can use the stars of the Milky Way. Now we know they can't see the stars, their eyes are far too coarse, they just don't have the resolution to see that. But if you imagine a pixel size around about the size of your fingernail held at arm's length, that's how they see the sky. So they can't resolve a star, but they can see the light of the Milky Way and orientate themselves to that. One of the cues that alerted us to the idea that they were using patterns of information in the sky, either the sun or the polarization pattern, was that every now and then you'll see that the beetle climbs on top of its ball and does a little dance. And it's usually when it's been disturbed in its rolling behavior that it needs to reset its orientation system. It climbs on top of the ball, does a little 360, and what it's doing is scanning the sky with its dorsal eyes. Again, another interesting thing about dung beetles is that their eyes are actually divided into two. So they have an upper eye, which is we call the dorsal eye, and a lower eye, which we call the ventral eye. And we're pretty positive that the main function of that dorsal eye is to look at the sky, to pick up orientation cues and to help them orientate. We've seen a very basic behavior, really, of an animal using a sun cue, a solar compass, to roll a ball in a straight line away from a competitive area. And all they want to do is go in a straight line. That's their only objective. They will never return to that dung pat. But some dung beetles do actually provision a nest. They return to the original dung source, and that is a much more sophisticated behavior, because now that is true navigation, because they need to know where they've gone to, and then they need to be able to work out how to get back to the dung source. And there is a whole group of dung beetles in the southwest of southern Africa that forage like this. They actually provision a nest and they run back and forth between the dung source and where they've established their nest. And it's using a system that we call path integration. So it uses the sun compass to keep its bearing, but we think that it's actually counting its steps between the food source and its nest. So tiny animals, tiny brains, doing very, very clever things. So dit is net iets wat vir mense sê van die wonder, kom my nou hard deur. Dit is nou net iets van die wonder van die skepping, hierdie klein beeteltjie wat so met die melkweg en die son hom kan oriënteer. En van hulle kan gaan na 'n plek toe en terugkom dit die hele tyd ook. Dis regtig net wonderlik. Ons gaan uit Psalm 8 lees. Dis 'n lofpsalm. Dis die eerste lofpsalm in die psalmboek. En Psalm 1 en 2 is inleidende psalms, en dan kry mens nou klagpsalms van 3 tot 7. En dan kom hierdie psalm. En dit het vir mense, dit sou mense wat wie in gevaar was, daar was vyande, daar was bedreigings, ook herinner het ten spyte daarvan. Hoor ook hoe die Here jou sien. Jy is kosbaar. Hy het vir jou 'n baie spesiale plek in die skepping gegee. So dit is vir ons ook 'n belangrike herinnering vandag. Dit kan ook gesien word as 'n skepingspsalm, maar die psalm is so uniek en oorspronklik dat mens nie presies kan dit kategoriseer nie.
Maar hierdie Psalm fokus op die plek van die mens in God se skepping. Kom ons bid saam voor ons dit lees. Here, as ons net dink oor U en U grootheid, dan snak ons eintlik van ons asem. Ons kan dit nie ten volle begryp nie. Maar tog weet ons, U wat so groot is, so almagtig is, het ons lief. Gee om. Dink aan ons, ken ons. Dit is regtig so besonder, Here. Ons staan in verwondering dat U ons wil gebruik, dat U daar is vir ons, dat ons aan U kan behoort, die drie enige God. Here, as ons uit hierdie Psalm gaan lees, dan bid ek dat dit nie maar net woorde sal wees nie, mag ons daardeur net weer diep getref word deur U liefde, deur U genade. En mag ons dan anders gaan lewe op grond daarvan. Here, U praat met ons. Ons bid dat ons sal luister, sal hoor en nie anders weer, nie dieselfde weer kan wees nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vir die koorleier met musiek 'n Psalm van Dawid. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders, die vyande en wraakgieriges, tot swye gebring. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waarin U 'n plek gegee het, wat is die mens dan, dat U aan hom dink? Die mensekind, dat U na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see wat die oseane deurkruis. Here ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Nou, hierdie Psalm begin en eindig met lof aan die Skepper God. God is in beheer, hy regeer, hy is almagtig, hy is die koning, bo alles en almal. Hy het alles gemaak. En in vers 2 loof Dawid die Here, hy staan in verwondering. En dan hoor ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. So toe Dawid aan dit alles dink, toe hy in verwondering, hy kan nie anders as om die Here te loof en te prys nie. Maar toe Dawid die Here, hierdie hemelruim van die Here aanskou, toe het hy ook besef hoe klein hy eintlik is, hoe nietig hy eintlik is. Hy is eintlik niks teenoor dit nie, teenoor God wat so groot is nie. Dis nou toe hy die hemelruim aanskou, die werk van die Here se vingers, die maan en die sterre, al hierdie goed, toe hy dit sien, toe besef hy net, hoe klein is hy werklik. Die boodskapvertaling sê, as ek opkyk na alles wat U in die hemelruim gemaak het, al die planete, die maan, melkwegstelsels en miljoene sterre, snak ek na my asem, as ek sien hoe piepklein die mens regtig is. Hoekom gee U vir hom om? Ons kan ook eintlik daai vraag vra. Kobus, jy moet aangaan asseblief. Jy moet volg.
as 'n mens alles sien so, dan wil ons ook dit vra. Ons vra ook eintlik, maar wat is die mens? Wie is ons nou dat God ons raak sien, dat God ons ken, dat God omgee? Ons besef dan weer, ons verdien dit eintlik glad nie. Ons is maar baie onbelangrik aan die een kant. So as ons in die aand so na die sterre kyk, wil ons ook hierdie vraag vra. Wat is die mens dat u aan hom dink? Jy moet na vers 5 toe gaan asseblief. Wat is 'n mensekind dat u aan hom aandag skenk? Nou, dit is interessant in daai vers 5. Daai eerste in die begin dan word daar verwys na die mens. Nou Dawid gebruik die Hebreëse woord enoush. En dit word gebruik, dit beteken, dit verwys na die mens, maar in terme van sy swakheid, sy broosheid. So, hy besef dit, ons is so broos en swak, hy is so groot. Wat is 'n mens dan dat u aan hom dink? En dan gebruik hy nou 'n mensekind. Nou die woord in Hebreëus daarvoor is Ben Adam, seun van Adam of seun van die mens, seun van mens. So dit word vertaal met mensekind. Nou daai woord Adam vir die mens in Hebreëus is baie nou verbind aan die woord vir grond of aarde, Adama. So daai deel sê nou weer, ons het maar 'n nederige herkoms, ons is van die stof van die aarde gemaak. Ons is stof en ons gaan terugkeer tot stof. So ons is maar eintlik niks, ons is onbelangrik, ons is klein, ons is nietig. Maar tog is die wonder dat God so goed is vir ons, so genadig is. So dit is wat Dawid hierdie vraag laat vra. Wie is ek? Wie is die mens? So vandag kan ons ook daai vraag vra. Wie is ons nou eintlik dat God ons raak sien? Dat God ons ken, dat God ons liefhet. Dat God omgee. In vers 5 in die boodskapvertaling hoor ons, en tog, hoeveel gee u nie om vir hierdie piepklein mensie nie? Dink net, u sorg vir hom. Hy is vir u baie belangrik. So dis die een kant wat mens in hierdie psalm hoor. Ons is klein, ons is onbelangrik, ons is nietig. Teenoor God, teenoor hierdie groot skepping. Ons moet dit besef. As mens dit vergeet, kan jy ook maklik arrogant raak of te veel van jouself dink. Ons moet nederig wees. Ons moet respek hê vir God wat so groot en almagtig is. Maar dan hoor mens in vers 6 tot 9 die volgende. Dis nou nadat ons gehoor het hoe klein en nietig ons is. Daar's ook 'n ander kant wat besonders is. En dit lig vir ons veral die Here se genade en liefde uit. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak. Nou in Hebreëus is daai woord wat vertaal word met hemelse wese Elohim. En dit kan ook vertaal word met God of gode. En daar is 'n hele aantal geleerdes wat sê dit moet eintlik vertaal word met God. So God het ons eintlik net 'n bietjie minder gemaak as God self. Ons is sy beelddraers. Ons is sy verteenwoordigers. So dis nogals besonders om aan dit te dink, hoe die Here ons gemaak het. Ons kan net in verwondering staan. Hy het ons met aansien en eer ook gekroon. So al is ons eintlik niks, kyk die Here heeltemal anders na ons. Hy het ons op 'n wonderbaarlike wyse gemaak. Hy kroon ons met eer en aansien. Ons hoor verder, U laat hom heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape en beeste alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lug en die visse in die see wat die oseane deurkruis. So tog hoor ons dan nou ook ons is spesiaal vir die Here.
Hy gee vir ons eintlik so baie, hy gee vir ons so 'n belangrike plek in die skepping. 'n Ereplek eintlik, dit is 'n groot voorreg en 'n groot eer. Ons moet heers oor die diere en die plante, ons heers hier op aarde. Dit is wonderlik dat die Here vir ons dit gegee het, dat hy ons met so baie toevertrou. Ons moet die aarde bewoon en bewerk. Maar die probleem is, dat ons kan dink, okay, ons het dit nou kan ons maar maak soos ons wil. Ons het hierdie mag, ons kan nou maar dit misbruik, ons kan vat van die aarde soos ons wil, ons kan die hulpbronne maar net gebruik soos ons wil, ons kan besoedel. Dit is wat oor jare gebeur het, en dit is baie hartseer. Ons hoor, as mens nou Psalm 139 vers 13 tot 14, dan hoor ons hierso hoe Dawid sê, U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. In Lukas 12 vers 7 sê Jesus, selfs die hare op julle kop is almal getel. So die Here is regtig so goed vir ons, hy het ons gemaak. Maar ons moet uit dankbaarheid gehoorsaam lewe. Nie ons mag misbruik, ons voorreg misbruik. Psalm 24 vers 1 hoor ons, die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here. So dis die Here se. Die aarde en alles behoort aan die Here. Hy het alles gemaak. Hy is een met die mag. Hy gee vir ons dit uit genade. Hy wil hê ons moet kyk na die aarde. So die vraag is, hoe doen ons dit? Dis baie hartseer as 'n mens kyk hoe die aarde lyk, die besoedeling. Ons gaan nou maandag 'n bietjie Pick n Pay hou sulke beach clean-ups. Gedae waar mens strand gaan skoonmaak. Dan sien mens hoeveel plastiek is daar en hoeveel gemors is daar. Dis 'n groot probleem, die besoedeling is baie erg. Plastiek vat jare om te ontbind. En baie plastiek is wat jy een keer gebruik, soos 'n strooitjie, dan gooi mens dit weg, maar dan bly dit iewers. Dit is baie hartseer. So die Here vertrou ons om sy eiendom goed te bestuur, namens hom, in sy diens, as sy verteenwoordigers. Ons is beelddraers van God, maar ons moet ook so leef dat mense sien, ons behoort aan God. As ons nou besoedel en mors en leef soos ons wil, en ons sê ons is Christene, dan gaan mense ons dink, wat beteken dit dan om 'n Christen te wees? Ons leef nie anders nie. Ons kyk nie na die aarde nie. So, ons moenie gierig en selfsugtig wees nie. Ons moet kyk na die diere en die plante en die aarde. So, ons moet elke dag lewe tot eer en verheerliking van God. God het ons gemaak. Ons en hierdie hele wêreld, alles behoort aan die Here. So uit dankbaarheid moet ons gaan leef soos hy vra. Mag hierdie Psalm ons ook inspireer. Die wonder is, ons gaan daar by Hobie Beach optel, dit begin 10:00. So as jy wil kom, laat weet my net, ons kry mekaar daar, jy kry die swart sakke, jy kry handskoene, jy kan net kom. Jy gaan nog 'n goodie bag dalk ook kry na die tyd. So dis sommer lekker en jy maak 'n verskil, want baie van die plastiek beland ook in die see. Hulle sê baie van die visse kry dit in, daai mikroplastiek stukkies. Ons kry dit in ons kos al, het ek gehoor al, in die water, so dit kom in ons bloedstroom ook. So, as mens minder plastiek gebruik, dan help 'n mens. Partykeer dan wil ek ook 'n sak saam van dan vergeet ek, maar mens moet eintlik 'n sak by jou hou as jy winkel toe gaan. Dat mens nie onnodig plastiek gebruik nie. Jy kan aangaan gou, Kobus, ek wil gou daai slide wys. Ek weet nie kan julle almal sien daar nie, maar dit wys hoe lank vat sekere goed om af te breek in die see. 'n Sigaretstompie, dis nou hoeveel jare dit vat 10 jaar. 'n Plastiek sak, soos 'n inkopiesak, nou vat 20 jaar.
Daai wegneem koppie, wegneem bekers vir die koffie vat 50 jaar. Aluminium blikkies 200 jaar. Doeke wat 'n mens weg kan gooi 450 jaar. 'n Plastiek bottel 450 jaar en 'n vislyn 600 jaar. So dit vat baie lank om af te breek. Dit moet mens laat besef, plastiek is gerieflik, maar dit is nie goed vir die aarde nie. So ons vergeet soms hiervan. Hier by Kabega kan mens ook herwin. Jy kan net 'n sak eenkant hou en jou glasbottels daarin sit. Dan vat mens dit daartoe. Jy kan net daar stop en dit ingooi. Dan word dit herwin. Dan dra mens by dat daar minder besoedeling is. Maar die wonder vir my is ook net, dis nie net dat die Here aandag aan ons skink en aan ons dink nie. Daar's eintlik soveel meer. Hy het ons so lief en hy het geweet ons is verlore in ons sonde, dat hy sy seun gestuur het om ons te kom red. Jesus het gesterf, sy lewe gegee, sodat ons gered kan word, sodat ons in 'n ewige verhouding met God kan lewe. So, dis soveel meer, is nie maar net asof God onbetrokke ver weg is, en nou maar net aan ons dink. Hy wil saam met ons lewe, hy gee om, hy sien ons raak, hy het ons gemaak. Moenie dat mense jou laat dink, jy is sommer niks, want dis wat mens kan dink. Jy kan ook na alles kyk en sê, ag, ek is maar eintlik niks. As jy nie die Here ken nie, ek beteken niks, ek het niks waarde nie. Ek is 'n mislukking. Hierdie Psalm herinner ons is klein en ons is nietig, maar tog, in die Here se oë is ons kosbaar, spesiaal. Hy het ons gemaak. Hy maak ons eintlik konings, maar ons moet dit reg gebruik. So mag ons wat glo in Jesus, wat nuwe mense is, ook nuut kyk na ons verhoudings. Ons verhouding met God, met onsself, met ander, maar ook met die skepping. Ons moet ook liefde wys teenoor die skepping. Ons moet sorg vir die aarde. Dis nie ons speelterrein waar ons nou maar kan maak soos ons wil nie. Dis die Here se. Kom ons onthou dit en kom ons leef soos God van ons vra. Kom ons kyk na sy diere, sy plante. Ons het een keer ook met die sendingkommissie het ons na Sandkop toe gegaan en dit is ook baie interessant. Gaan daartoe gerus en gaan kyk ook wat vertel hulle oor die pikkewyne. Maar dit is so hartseer dat die mense vang so vis dat die pikkewyne nou al baie verder moet inswem en dit vat hulle baie lank om net vis te gaan kry. Sulke tipe goed. Of die diere word verstrengel in die plastiek, dan gaan hulle dood. Sulke tipe goed. Of hulle dink dis 'n visie of is kos dalk, dan is dit plastiek. So ons moet regtig, dit is ernstig, dit is belangrik. Aardsverwarming is ook 'n baie groot probleem. So kom ons bid saam, kom ons gaan leef soos die Here vra. Here, van nature is ons selfsugtig en gierig en kyk, wat kan ons uit dinge uitkry? Ons kan ook so dink oor die aarde. Ons heers, ons kan dit misbruik, ons kan besoedel. Mens kan dink, ag, ek is nie lus vir ekstra moeite nie. Ek gaan maar net mors. Ek gaan nie herwin nie. Ek gaan maar net die maklikste opsie vat, gerieflikste, plastiek. Here, help ons om net te dink voor ons iets gebruik, watter gevolge kan dit dalk hê? Help ons om ander keuses te maak wat beter is vir die planeet. Here, ons bid dat U deur U Gees ons sal nuut maak en nuut laat kyk. Help ons om die versigtinge van die skepping te hoor. Die aarde kry swaar, Here, en ons kan help om 'n verskil te maak. Here, dankie dat U so goed is vir ons, so genadig is, dat U ons so liefhet, dat ons U kinders kan wees. Help ons om te gaan leef soos U kinders. Help ons om 'n lig te wees. Help ons om herstel te bring. Nie om dinge verder af te breek nie.
en stikkend te maak nie, Here, te mors en te besoedel nie. Here, u genade en liefde inspireer ons om uit dankbaarheid nie te gaan lewe. Here, ons weet ook, u vra vir ons nie dinge wat ons nie kan doen nie. As u vir ons vra, kyk na die aarde, dan kan ons dit doen. Ons kan heers met liefde. Here, ek bid ook vir alle vaders vandag, mag hulle ook in liefde leef teenoor hulle gesinne, teenoor hulle kinders. Mag hulle goeie rolmodelle wees. Here, die lewe is soms moeilik en ons stres en klomp verpligtinge, Here. Maar mag ons onthou, ons het u nodig, u help ons, u gee ons vrede en rus. Mag ons saam met Jesus lewe en by hom vrede kry. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Daar is nou geleentheid vir die gee van die dankoffers en dan gaan 'n paar afkondigings ook gedeel word. Kom ons buig ons hoofde
Here Jesus, ons buig laag voor die voete om vir U dankie te sê, Here, vir dit wat ons vanoggend ontvang het. Dit wat ons ontvang, Here, dat ons dit op die regte manier sal gebruik tot die koninkryk, die uitbreiding van die koninkryk. Amen. Dan sê, kom ons kyk gou na 'n paar afkondigings. Dominee Robbie op die afkondiging sien nie, Dominee Robbie neem 'n bietjie verlof, en Dominee Mattheus staan vir hom, en dankie Dominee. Lidmaatskap ontvang, Tilla Gous, sy kom van uit Naagte Mist af, en Heine en Jean van der Walt, van Sionsrand af. Baie welkom hier in Nooit Gedacht. Ek het een verjaarsdag, Rita van Seil verjaar vandag, sy hierso. Sy vir haar baie geluk, en ook allemaal met in 'n week verjaar. Mag julle werklik 'n geseënde nuwe lewensjaar hê. Op my gebedslys het ek vir Sue Goosen, ons bid vir haar en die familie, haar seun is oorlede. Marianne Hansen se suster, hulle bly daar in George. Sandra Koen sukkel met haar gesondheid, en ons bid ook vir haar gesin, waar hulle deur 'n baie moeilike tydjie gaan. Susan Vermaak sukkel met haar gesondheid, en moet nie vergeet nie, jy weet self daar in die Ooskaap, verderop het 'n groot ramp getref, en daar is wel op die oomblik, dink ek, 86 mense wat oorlede is, wat hulle gevind het. Kom ons bid vir al die families daarin, wat daar getref is, en ook vir almal wat daar hulp verleen. Dit is 'n groot werk, en 'n moeilike werk, dink ek. Kom ons dra vir hulle aan die Here op. Die Bybelgenootskap het 'n wegneem ete. Kyk maar daar so op die afkondigings, al die kontaknommers, al die pryse is daarop, en dan agterop sien jy dat ook die vrouediensie by ons het ook wil ook heerlike hongerburgers verkoop. Jy kan daar iemand in Louisa Tabbes kontak met van Nelly, gee bestelling in, betaal ook daar by haar sommer, en dan die ander, Anna en Ansu, kontak vir hulle. Maar jy moet dit voor die 24 Junie doen asseblief, dat die nodige aankope gedoen kan word. Baie dankie. Kursus vir oggend, ons wil net 'n kruisie gee wat sê welkom by Nooit Gedacht. Is hier enige besoeker? Sy kom binne. Oom Boets gaan sommer. So. Ons wil nou nie iemand forceer, jy hoef nie te sê nie. Sy, baie welkom. Ons slotlied is Hemelvader, ons aanbid U. Kom ons sing hierdie lied saam. Ontvang die seën van die Here. Julle kan weet dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by julle sal wees en bly. Amen.